My enigste ambisie wat ek gehad het met hierdie boek was dat die leser minstens 1 of 2 keer hardop lag. Dit is nogal 'n groot ambisie want dit is nie maklik om mense te laat lag nie, maar ek wou hê dit moet 'n ligte humoristiese boek wees. En ek dink in die fliek gaan mense baie meer as 1 keer hardop lag. Oh, fantasties. Die boek speel al voor omtrent 10 jaar en ons kon nie dit in die movie inbring nie. Ons moes dit krimp, maar ek dink wat ons reg gekry het is om daai essensie te behou. Om Clara te behou, om die belangrike mense in haar lewe te behou, haar vriendskap met Monet. I'll drink to that. Cheers, vrienden. En die humor en die koselement en die sensualiteit het ons was voel ek baie tevrede mee. Ons het dit behou. Alle swaar kry in die lewe is jy moeite werd as jy net 'n paar keer in jou lewe so iets kan probeer.